'n historiese sandsteengebou naby Mosselbaai hawe bewaar 'n geheim. 'N Towerwêreld waar gedagtes gestalte kry in die vorm van 'n skildery of meubels wat lewe kry, soos die storiemanne. Want deur kuns word dit wat waardeloos was opnuut saamgebind en reis wêreldwyd om by kunstkoper en galery 'n rusplek te vind. Kom loer in. Drink koffie by Mariaan en haar kuns wat vrylik van skilderdoek na meubels en ander media oorspoel. Ek is Mariaan Kotze, maar ek te galery in Mosselbaai. Hierdie is my spesiale spasie waar ek create. My kuns spreek tot enige iemand van klassieke kunstkoper, maar my nismark is definitief die koper wat van meer individuele kuns hou. Hier kan jy kom beleef hoe ek die kuns produseer en net kom vertoef in hierdie spesiale ruimte. Mariaan Kotze skep haar magiese kunswerke hier in die Mariaan Kotze Galerie, waar sy ook per geleentheid tematiese uitstallings saam met gaskunstenaars hou.